winter het oor die groot bos kom lê. Elke oggend het die mis tussen die bome gehang en eers wanneer die sonnetjie sy kop uitgesteek het, het die mis verdwyn. Ali aap sit langs sy mamma Alet aap in 'n groot boom langs die rivier en kyk hoe die bewers en otters in die rivier werk en kos soek. Ali kry sommer nog kouer. Mami, hoekom klim die otters en bewers nie uit die water nie? Hulle sal ons verkleim, Sê Ali en kruip sommer nog dieper onder sy ma Alet aap se warm blad in. Seun, hulle kry nie so koud nie. Anders sou hulle nooit in die water gewerkskaf het nie. Sê Alet aap en stroop 'n handvol boombas van die boom se stam af. Kyk, hulle het ook hare oor hulle lywe soos ons, maar hulle hare is glad en dig en daar is ook meer velolie aan hulle hare. Mens noem sulke hare pelse. pelse. En ons ape het ook pelse. Maar hoekom het almal nie dieselfde pelse nie, mamma? Want ons is mos nie almal dieselfde nie, my seun. Ons bly ook nie almal op dieselfde plekke hier in die groot bos nie. Dink maar aan ou jakkals en wolf en Olga olifante na 'n trop olifante. Ja, en ek eekhoring. Hy het ook 'n pels, nee, mamma. Ja, Ali, dis reg. Watter ander diere het ook pelse? Molle. En hasse, muise en zebras en Ali bly skielik stil. Ja, Ali. Vra mamma Alet en haal 'n lastige vloetjie van Ali se hand af. Wat van die ander diere? koning Louis leeu het ook 'n pels. En oupa Eilok. Dink bietjie mooi, Ali. Het oupa Eil 'n pels met hare? Ali lag so lekker, hy val amper uit die boom uit. Ja, hy het vere. En hoekom het hy dan nie 'n pels nie? Want hy sou soos 'n monster lyk. Sê Ali en lag verspot. Nogal, né? Voëls het vere. Vere is lig en dig en wanneer dit reën, rol die waterdruppels van 'n voël se vere af, want daar is 'n waslaagie oor elke veer. Dit maak die vere waterdig. 'n Voël se vere lê ook mooi ingepas oor die voël se lyf en sy vlerke. Dis waarom hy kan vlieg. Sê nou bietjie vir mamma, watter ander bosmaats het ook vere? Dink dankie. En die mossies, die valke en die arende en die stoute poue wat koning Louis leeu uit ons bos verban het. Maar kyk nou net hoe slim is jy, so op 'n koue oggend. Sê mamma Alet aap trots. Maar wat van oom Krokkie krokodil, mamma? Hy het nie 'n pels of vere nie. Dis heeltemal reg, Ali. Oom Krokkie en die krokodille en die slange en geitjies en akedisse word reptiele genoem. Hulle is koudbloedig. Koudbloedig. Is hulle dan siek, mamma? Mamma Alet aap kan sien, haar aapseentjie verstaan nou glad nie. Nee, Ali. Hulle bloed is koud. Net so koud soos die water waarin hulle moet kos soek. En partykeer bly ook. Daarom kry hulle nie so gou koud nie. Die visse is ook koudbloedig. Ons diere wat vere en pelse het, is warmbloedige diere. Ons bloed is warm. Daarom kry ons gouer koud. Is dit waarom ons ape hier in die bome ons pelse so oppof? Dit lyk amper asof ons opgeblaas is. Net so, my seun. Dit help ons om die warm lug tussen die haartjies teen ons lywe te hou, sodat dit ons lekker warm kan hou. Wow, Sê Ali. en wat dan van oom olifant hulle? Hulle het mos nie pelse of skubbe of vere nie, mamma. Jy's weer reg, Ali. Maar het jy al gesien hoe dik is die olifante se velle? Ja, hulle kan sommer so in die modder rondrol en teen boomstamme en rotse skuur sonder om seer te kry. Net so. Maar sê my, het jy al gesien hoe die swaalkies en die wilde beeste en die zebras van hier af weggaan net voor die winter kom? Ja, mamma. Hoekom dan? Ons noem dit migrasie. Die diere migreer of trek ver na die warmer plekke toe waar daar genoeg kos en water is en waar dit ook warmer is sodat hulle kan oorleef. Trek ons dan nie saam met hulle nie, mamma? Want ons kry darm nie so koud soos hulle nie. En hier is nog genoeg kos en water vir ons in die groot bos. Maar wanneer die lente kom en die gras en bome weer groen is, trek hulle weer terug na die groot bos toe. Hulle is dan slim, nee, mamma. Hoe weet hulle wanneer om te trek en waarheen om te gaan?
Dit is hoe die groot Skepper ons gemaak het. Hy het vir elkeen van ons so gemaak, sodat ons weet wat die beste is vir ons. Ons leer dit van kleins af by ons oupas en oumas en ons mamas en pappas. Nou ja toe, kyk waar sit die sonnetjie al. Dis nou darm 'n bietjie warmer. Yay! Ons almal het 'n jas. Nou se ek lekker honger en dors. Nou toe dan, hou vas aan my pels, dan spring ons tot onder. Daar in die lossand naby die ronde losklippe is baie eintjies. Kom ons gaan eet ontbyt. Sê mamma Alet en hou haar seentjie vas en swaai deur die takke tot op die grond.